betrokke wees. Die preek vanoggend, of eintlik meer gratis, wat ek met julle deel, maar al gesien, is dit by Johannes 4. Ek sê maar net weer by voorbaat, onthou, ek wil nie graag voel dat ek 'n monoloog hier voer nie. So agterna, aan die einde van die preek, is daar enige iemand is wat inset wil lewer, 'n vraag of kommentaar wil lewer, as jy wil leer as welkom. Ek wil nie, ek kan nie te lang wees, dat nie so daar woord tyd aan verkies. Ek wil ook nie hê met 'n Vaderwart show word vanoggend, maar daar is mense wat maar ek het gesê met die besigheid van enige ander kinders kan ja nie vir ons die Christuskraas opsteek. So ja, kom ons Daar is baie dan. Ek weet ook vra as daar enige afkondigings wat ons spesifiek onder die mense se aandag moet bring, behalwe vir die wat eerskomende Sondag preek. Goed, dan ons begin. Ek gaan vir u die foto gaan lees, 'n gedeelte, 'n aantal verse uit Efesiërs 1, en u sal later verstaan dat dit ook verband hou met die gedagtes wat ek met u gaan deel oor die gesprek wat Jesus gehad het met die Samaritaanse vrou. So kom ons skryf. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, om al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir al sy groot genade wat hy in sy geliefde seun vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtig die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Amen. Gemeente, ek groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Voor ek begin met die gedeelte uit Johannes 4, wil ek net so 'n bietjie agtergrond gee. Ons lees nie van die Samaritaanse vrou met wie hy gesprek gehad het. Nou, die weet dat Samaria was die sentrale gedeelte van Israel gewees. Israel het basies bestaan uit Galilea, die 10 stammeryk, en Juda, of Judea, die 2 stammeryk wat die ryk van Juda en Benjamin was. Het is aanvanklik ons 'n verenigde ryk, koninkryk van 12 stamme. Toe na die dood van Salomo het geskeur in 2 koninkryke. In 722 is die noordelike ryk, die 10 stammeryk, deur die Assiriërs weggevoer. En toe omtrent 'n eeu en 'n half later is die Judeërs ook verslaan deur die Babiloniërs en 'n groot klomp van hulle is toe weggevoer. Nou wat gebeur het in albei gevalle was dat die oorwinnende konings, met name eers Assirië en toe die Babiloniese koning, het van die geskoolde mense, die geskoolde Israeliete, in aankoms die professionele mense, die geskoolde werkers, weggevoer, Baal toe, of Assirië toe, om hulle dit daar te gebruik, en hulle inspanning op 'n positiewe manier. So dis eintlik maar net die, hoe ons sê, meer agterlike mense, die gewone mense wat agtergebly het. Wat die Assiriërs en die Babiloniërs later ook gedoen het, albei van hulle, verskillende fases, was om mense van ander volkere te hervestig in Israel. En toevallig, of wat ook al die rede was, in die sentrale gedeelte, Samaria. So wat gebeur het is, ons het Israeliete wat agtergebly het, die Israeliete wat weggevoer is die Israeliete wat gevoel het, hulle het nog die ware godsdienst gevolg, en hulle het gevoel, die Israeliete wat agtergebly het, sy godsdienst het begin heidens raak. En verder ook die Israeliete wat agtergebly het in die sentrale streek en het begin ondertrou met hierdie vreemde volke en mense wat van ander plekke af ingevoer is, Samaria.
So jy het gehad, in die Israeliete, in die ware Israeliete, die Jode se oor die gehad, 'n mastervolk, wat ontstaan het uit vermenging, uit bloedvermenging. En jy weet, vir Israel was dit 'n onding, die groot ding was gewees, hulle moet suiwer bly, om hulle godsdienst suiwer te bly. Omdat daar hierdie vermenging van volkere plaasgevind het, het daar ook 'n vermenging van godsdienste plaasgevind. En die ortodokse Jood het gevoel, die Samaritane se godsdienst is baie twyfelagtig. Die Samaritane het ook vir Jahwe aanbid, dieselfde God as die Jode, maar hulle het bijvoorbeeld net die eerste 5 boeke van die Bybel aanvaar, die Pentateuch, geen een van die ander boeke, die profeties of die psalms. So daar was baie diepgaande godsdienstige verskille tussen die Jood en Samaritaan, en natuurlik ook die Jode tot die Samaritane meer gesien, nie net omdat hulle 'n baster godsdienst gehad het, maar omdat hulle die Jode se oor 'n baster volk was. 'n paar ander goeders. Daar was 'n lang geskiedenis nadat hierdie Samaritaanse volk begin ontstaan. Was daar 'n lang geskiedenis van openlike vyandskap tussen die Samaritane en die Jode. Hier is eintlik 'n paar kostelike gedeeltes. Na die terugkeer uit die ballingskap, wat is die eerste ding wat die Jode, wat nou van ballingskap was teruggekeer, gesê het hulle moet doen? Die stadsmuur van Jerusalem herbou, was totaal vernietig, en dan die tempel herbou. En onder andere die Samaritane, as die Edomite en ander volkere, het alle moontlike teenstand gebied daarteen. Hulle die Jode probeer verhinder om dit te doen. Ek gaan vir julle nou so lees bijvoorbeeld, Nehemia praat van die Samaritane en onder andere Sanballat, Tobia die Ammoniet en ook soldate in Samaria, wat die stadsmure keer. En dan praat hulle, Nehemia haal hulle aan. Hulle praat so spottend en smalend. Waarmee is die arme Judeërs besig? Want hulle vir hulle stadsmuur bou. Want hulle die klippe laat herleef uit daardie hoop stof en as. En dan sê Sanballat, een van die groot Belhamers, laat hulle bou. Daardie klipmuur van hulle sal omval as 'n jakkals daarteen spring. Dis eintlik baie koslik ook net. Dis goed is wat 2500 jaar gebeur, maar dit klink so aktueel. Wat die Jode toe gedoen het, uit weerraad, mooi, in 128 voor Christus het hulle die tempel van die Samaritane op die Gerizimberg afgebrand. En natuurlik, daar het nog wrokkigheid gebly en vendetta, so vroeg in Christus' leeftyd, het die Samaritane weer gekom en kom doodsbeendere in die tempel uitgestoot. En natuurlik doodsbeendere is ergens om 'n vark in die tempel te vang, die tempel verontreinig. So hier was hierdie konstante vyandskap tussen die Jood en Samaritaan. Soveel so, die ergste skeldwoord wat jy vir 'n Jood kon toevoeg, was om te sê hy is 'n Samaritaan. Ons lees bijvoorbeeld, dit is presies wat die Jode vir Jesus toevoeg. Ek gaan dit nie lees, maar dit is in Johannes 6 as ek reg is. Hy sê vir die ortodokse Jode, die godsdienstige Jode, dat hulle is die kinders van God nie, want hulle luister nie vir God of vir hom nie. En dan as hulle antwoord, ons sê jy is 'n Samaritaan van die Bybel sê. Die ergste skeldwoord wat ek aan Jesus kan toevoeg. Jy is 'n Samaritaan. Dit is so goed soos van die Bybel sê. Twee laaste dinge wat die Samaritane betref. Dis ook interessant, as Jesus wil 'n gelykenis vertel om 'n kontras te maak tussen mense wat vreeslik vroom is, die vroomste moontlike mense en die slegste moontlike mens. Dan gebruik hy aan die een kant die priester, die skrifgeleerde, en aan die ander kant die Samaritaan, die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Hy kies die twee mense wat op die uiterste spektrum van die Jode se beskouing is. Daar's 'n ander gelykenis ook te loops, wat hy ook probeer twee mense kontrasteer, die mees sondelose mens en die mees sondige mens. Dis twee mense wat dan in die tempel elkeen 'n gebed bid. Die Fariseer en die tollenaar. Nou die enigste rede waarom die Fariseer sê, Here, dankie dat ek so 'n wonderlike mens is, alles van die tollenaar sê, Here, ek is by arme sondaars genadig. Die enigste rede waarom Jesus nie die Samaritaan gebruik as 'n voorbeeld na die tollenaar, is omdat die Samaritaan nooit in die tempel toegelaat is. Dit sou ongehoord gewees het, dit sou 'n skande gewees het, as die Samaritaan in die tempel is. Hulle is nie toegelaat, hulle is nie welkom. So Jesus kan nie die voorbeeld van die Samaritaan gebruik, en dit is ondenkbaar vir hom. Hy gebruik
Goed, dis die eerste ding. Laaste ding wat ons sê is, ons weet almal, in daardie tyd was dit 'n patriargale gemeenskap gewees. 'n Vrou het geen regte gehad nie, ook dogters het nie getel nie, net seuns getel, soos ironies Psalm 121, dis 'n pragtige psalm nie. Maar in Psalm 121 word op die eind ook gepraat oor hoe seëning is seuns. Seuns is 'n beloning. Dogters tel nie, want 'n dogter kan nie, verseker nie jou nageslag. Want jou nageslag leef voort deur jou seuns. As jy enigstens 'n idee wil hê wat die status van 'n vrou was in Bybelse tye, kan mens eintlik maar net kyk na enige konservatiewe moslimgemeenskap of moslimland, enige plek in die wêreld, waar vroue nog steeds in baie lande geen reg het. 'n Vrou mag nie uit die huis uitgaan sonder haar man se toestemming nie. As sy uitgaan moet sy heeltemal versluier wees. 'n Vrou mag nie uit haar eie 'n man aanspreek nie. Dit is ongelooflik voorbarig, dit is ondenkbaar dat 'n vrou dit sal doen. En 'n man sal ook nie sommer 'n vrou aanspreek. Daar was trouwens in die Bybelse tyd was daar 'n reël gewees onder ortodokse Jode dat 'n rabbi selfs nie sy eie vrou of dogters in die openbaar aanspreek. Want dit is 'n ondermyning van sy status. Jy demean jouself as 'n man as jy met 'n vrou praat. En dat jy ander ding is ook as ek as 'n man met 'n vrou praat wat nie van hom familie is nie, is dit ook 'n groot no-no. Jy praat nie met 'n vrou met wie iets te doen het, dit is onvanpas. So wat ek probeer sê is, is nog 'n stukkie agtergrond. Behalwe die vyandskap tussen Samaritaan en Jood, moet ons ook nou in gedagte hou, die status van die vrou as totaal onbelangrijk geacht is. Met wie niemand gepraat het, jy het nie, daar is nie gepraat. 'n Vrou moes gesien geword het, nie gehoor geword. Dis slegs haar man of haar kinders op die vrou gepraat. En nou lees jy van 'n vrou, wat net 'n vrou is, net as 'n Samaritaan. Goed. Ek gaan die gedeelte vir die stukkie vir stukkie doen en dan vers vir vers bestudeer. So ek begin by Johannes 4 vers 1. Die Fariseërs het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes. Eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy is in die suide, nou wil hy teruggaan na Galilea, waar hy ook opgegroeid het. Nou, meeste Jode dan 'n ompad gevat om Galilea te vermy, dat hulle aan die ooste kant van die Jordaanrivier verby beweeg. Maar Jesus het 'n afspraak met die vrou. So was Jesus so, hy moes deur Samaria. Hy gaan deur Samaria. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar. Nou, dis eintlik nie korrekte vertaling nie, dis 'n bietjie verwarrend. Want dis nie 'n fontein wat daar is, jy sal later sien se put. Die beter manier om te vertaal is dit sê, daar is 'n waterbron. Nou, 'n waterbron kan verskillende gedaantes aan. 'n Fontein is 'n waterbron, maar 'n put is ook 'n waterbron. 'n Dam is 'n waterbron. So 'n beter vertaling as fontein sou wees 'n waterbron. So ek lees dit weer. Die waterbron van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit is omtrent 6 uur die aand. Jammer, ongelukkig weer 'n verkeerde vertaling. Ek kan nie glo dat dit so is nie. Jy kan maar gaan kyk in enige ander vertaling, enige ander taal. Dit is nie 6 uur die aand, dit is die 6de uur van die sonsopkoms. Dis soos jy hoor, ja. Dis 12 is die hitte van die dag. Net om enige misverstand daaroor uit te staat, dink byvoorbeeld toe Jesus aan die kruis hang. Ja, hy is die oggend vroeg gekruisig, nou hang hy 'n lang tyd op die kruis. En dan lees ons dat daar duisternis oor die aarde gekom het van die 6de tot die 9de uur. Nou as dit 6 uur in die aand was, soos wat hierdie stukkie vertaal word, 6 tot 9 in die aand is 11 op donker. So what's the big deal about alles word duister. Die 6de tot die 9de uur het dit duister geword, want dit is eintlik van 12 uur tot 3 uur, toe die son op sy hoogste is. So dieselfde hier, soos toe die son op sy hoogste is, 12 uur die dag, lees ons dat Jesus daar aankom, omdat hy moeg was, het hy sommer by die waterbron gaan sit. En hier sien ons so baie mense gepreek van die Seun van God. Die Seun van God was 'n mens, hy is moeg, hy is nat gesweet, sy voete is stof. Hy is so moeg dat hy nie kans het om saam met sy disippels te gaan kos kry in die dorp.
Sy eerste prioriteit is hy wil water hê. En hy gaan sit sommer daar, miskien die preek van Jesus wat so op die rand van die put sit, moeg en uitgevoed. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal. Ek het myself probeer onderweeg. Dit is 'n baie vreemde tyd van die dag om te gaan water haal. Die gebruik was dat die vrouens in die oggend vroeg, as dit nog koel is, en aan die begin van hulle werksdag gaan water. En dan ook daai geleentheid waar die vrouens met hulle kruike gaan of met hulle skepding gaan water haal, is dat ook die tyd om 'n bietjie sosialiseer, en gesels en praat en bietjie gedagtes uitlei. Nee, dis die sosiale tyd van vroue. Net soos in tye van plekke waar vrouens op bijvoorbeeld in die riviere klere gaan was. Dis 'n groot sosiale geselligheid. Hierdie vrou, dit lyk of sy sosiale kontak vermy. Sy gaan op 'n tyd van die dag na die punt toe, wat sy weet daar gaan niemand wees. Nou, as ons later lees, dan kan ons begin verstaan dat dit dalk inderdaad so was. Ons kan dit bewys, dit is in 'n mate spekulasie, maar dit lyk tog of sy bewuslik sosiale kontak vermy het. Hoekom? Want sy het baie onreëlmatige huweliksgeskiedenis gehad. Ons weet dat sy 5 keer getroud en geskei is, en dat sy op hierdie stadium saam met 'n man in sonde saamgeleef het. Nou, waarskynlik het sy met ander die sensuur en die afkeuring van haar mededorpenaars ervaar. Hulle het haar beskou as 'n slegte vrou van slegte reputasie, iemand met wie iets te doen gehad. Die feit dat sy 12 uur in die dag gaan, wys ook vir ons dat sy eintlik 'n handfiguur is. Sy is eenkant. Sy het nie vrymoedigheid om saam met ander te gaan, want sy ervaar dat hulle haar nie aanvaar, dat hulle haar verstoot. Sy is op die ritte van die dag. Goed, daar kom 'n Samaritaanse vrou water haal, en Jesus vra vir haar, gee my 'n bietjie water om te drink. Hoekom vra Jesus nou verder, bewys dat dit nie 'n fontein was nie, maar 'n put. As dit 'n fontein was, kon Jesus homself genaal het. Maar as dit 'n put is, het jy skepding. Hy kan nie skepding. So daar is die water, hy sit op die rand van die put, maar hy kan nie by die water uitkom. Dan vra hy vir die vrou, geef my 'n bietjie water om te drink. Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Goed. Nou, op hierdie punt kan ons klaar sê, dis iets ongehoords wat Jesus doen. Hy is 'n man en hy is 'n Jood. En hier praat hy met 'n Samaritaan en 'n wildvreemde vrou. Hy spreek haar aan. Nou die vrou se reaksie. Die Samaritaanse vrou sê vir hom, hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink? Nou, natuurlik is daar 'n stukkie verbasing. Dit is vir haar totaal onkonvensioneel dat sy totaal in die veld het geslaan dat Jesus met haar praat, as 'n Jood en as 'n man. Maar as ons nou verder lees, haar verdere antwoorde wat ons gee, haar verdere woorde in hierdie gedeelte, dan is dit net uit verbasing wat sy praat. Daar is 'n stuk amper vyhandigheid. Ja. 'n Stuk aanvallendheid. Ons gaan ook later sien, sy is lief om die hele tyd te argumenteer. Om van alles 'n twispunt te maak. So wat sy hierso ook vra, is net, sy spreek nie daar verbasing uit nie, maar sy spreek ook 'n maat van skeptisisme en vyhandigheid uit. Sy sê vir hom, waar kom jy daar met jy wat 'n Jood en 'n man is vir my water vra? In elk geval, hoe mens dit nou ook al wil interpreteer, is dit nie gepaste antwoord. As Jesus vir jou, as mens kan oogloopend sien, Jesus is dors, en hy is warm, en hy is nat gesweet, en hy vra vir u, gee asseblief 'n bietjie water. Wat sou ons eerste reaksie wees? Sekerlik meneer, ons gee vir u, ek gee graag vir u water. Die punt is, die vrou gee nie vir Jesus, die vrou reageer nie op Jesus. Sy gee nie vir water. Sy kom met hierdie argumentering vraag. Nou, Jesus kan as 'n man en as 'n Jood kon hom vererg, ja, kon ontwaardig met 'n figuurlike gevoel. En die vrou hard aangespreek en sê, wie dink jy is jy? As ek praat, luister nie. Hoe antwoord hy aan? Daar staan, die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om. Jesus het daar geantwoord, as jy geweet het wat God gee, en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink. Sy jy hom gevra het, en hy sê vir jou lewende water. So die eerste ding, baie eenvoudig wat Jesus sê, weet jy, Jesus reageer nie op haar vyhandigheid.
Hy antwoord daar op 'n liefdevolle en nie konfronterende wyse. Wat hy eintlik sê is, sommer met so uit te spel, sommer vir haar te sê, luister, dis 'n baie lelike manier om te antwoord. Hy sê eintlik, weet jy, as jy vir my water sou gegee, sou ek daar vir jou gegee, en ek sou vir jou selfs die beste moontlike water gegee. Nie die putwater nie, maar lewende water. En nou is ongelooflik. Die lewende water is die vertaling van die Griekse woord hydrozoon, wat letterlik beteken lewende water. Maar wat Jesus in die eerste plek doen, en ons het al reeds figuur op die lewende water van loop ensovoorts. Lewende water in Grieks en Hebreëus beteken lopende water. So wat sê Jesus in die eerste plek? Dis hoe die vrou het verstaan. Sy bestaan nog net so man, nie as iemand meer wat seun van God is, of die Messias. Jesus sê vir haar, weet jy, as jy vir my so water gevra, so ek vir jou nie net, ek sê nie vir jou putwater gegee. Putwater is staande water. Ek sê vir jou lopende water gegee. Water uit die fontein. Ek sê gesorg dat ek ergens fonteinwater het om vir jou te gee, want dit is die vaarste, beste water wat jy kan kry. Op 'n sagsinnige en 'n liefdevolle manier wys hy vir haar hoe mens hoor op. En hoe reageer die vrou? Kry sy 'n skaam op die antwoord. Sy sê skiet of nie vra verskoning. Wat sê sy? Die vrou sê te vir hom, meneer, jy het nie eens 'n skep nie, en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is nog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs saam met sy seuns en diere daaruit gedrink het. Wat sê die vrou van Jesus? Sy sê, luister, ons bly al geslagte lank in hierdie omgewing. Ons ken nie waar kom jy vandaan met dit, waar gaan jy fontein, van wat 'n fontein praat? Hier's geen fontein nie. Hier's net die put. Wil jy nou vir my sê, jy is tot meer in staat as ons voorvader Jakob. Ons voorvader Jakob het weke lank gegrawe aan hierdie put om hierdie put te maak en uit te voer. En nou sê jy kan sommer so vir my lopende water, fontein water. Weer eens, soek sy 'n twispunt, sy maak 'n twispunt hiervan, en sy gee nog steeds nie vir Jesus water. Nog steeds. Ok, nou gaan Jesus aan. Jesus antwoord daar. Weer sy sagsinnige manier. Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water drink wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry. Nee, die water wat ek vir hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom ewigheid gee. So Jesus begin dit te vergees. Hy sê dis 'n fontein in jou hart wat opborrel en vir ewig lewe gee. Wat sê die vrou? Meneer, geef my van daai water sodat ek nie weer dors sal kry as ek dit in die kom water. Dit is weer moeilik, is hy al reeds getref? Wat met alles sê sy, verlang, meneer, geef my van hierdie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water aan. Dis een manier, maar as ons nou dink aan die konteks, ook as hy later gaan sê, sy is nog steeds in 'n argumentering. So eintlik, sy bedoel het waarskynlik sarkasties, of skepties, of half ironies. Ja, geef my van daai water wat jy praat, as ek een keer gedrink en dan kry ek nooit weer dors. Ek sal graag van daai water. Dis eintlik meer die klant van die kant. Sy is ironies, sarkasties, skepties. Hoor nou wat Jesus doen. Nou sê hy, hoe behanteer hy nou hierdie skeptisisme? Hy gaan nie in op, hy reageer nie op haar antwoord. Hy sê vir haar, gaan roep jou man en kom terug. Gaan roep jou man en kom terug. Die vrou het hom geantwoord, ek het nie 'n man. En Jesus sê vir haar, dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man. Jy het reeds 5 gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man. Jy het die waarheid gepraat. Nou op hierdie stadium is net 'n bietjie ingaan weer op hierdie vrou. Die Sentraal vrou. Hier hoor is dat sy 5 keer getroud en geskei is, en nou met 'n 6de maand saam leef. Nou, dit kan wees dat haar huwelik altyd 'n egskeiding uitgeloop het, omdat sy so argumenterende, strydlustige, bekleierige geaardheid gehad. Of dit kan wees dat hy so bekleierig en strydlustig en bevooroordeel teenoor mans geraak het, omdat sy sleg behandel is deur mans. Wat ons wel weet is hoe die egskeiding gewerk het is.
Die vrou die reg gehad om te skei. Nooit, ongelooflik. Maar die man kon skei, dit is baie maklik. Moet jy, as jy nou moeg vir jou vrou, en jy wil nie meer jou belofte hou, wat maak? Jy gee net vir die vrou 'n skeibrief. Jy skryf net so 2 liedjies. Van nou is Johanna nie meer my vrou. Of Johanna is nie meer my vrou nie, ek is nie meer haar man. Nee. Stop vir hy skryf in die hand en dan wat sy loop. Waar gaan sy heen? Waar gaan wys? Waar sy heen kom? Wat doen sy? Waar slaap sy van? Ongeag waar die foute geleef het, of by haar geleef of by haar man, in elk geval daai 5 maande het nie 'n belofte maak. So dat trou breek in elk geval. Maar ongeag of dit die vrou se skuld was of die man se skuld. Dis geweldig traumaties. Kyk, kan jy dink. Jy word nie 'n briefie daar gestop en jy moet jou goed vat nie. Dis haar ervaring. Dis waarskynlik waar jy nou saam woon met 'n man, want sy moet nie weer daai baasstuk vat van die huwelik en die kruis. Nou, wat Jesus, die manier wat Jesus al benader is nie maar te veroordeel daar. Hy konstateer nie te feit. Hy sê van die praat die waarheid. Hy prys dat nie. Hy sê vir haar, dis haar kies. Die waarheid gepraat, jy het die feit keer regstel. Jy was al 5 keer getroud en nou wil jy saam vir 6 maand. En nou weer, sy is nog steeds strijd, sy is nog steeds voorspel. Sy sê, meneer, die vrou van sê, meneer, ek sien dat jy 'n profeet is. Dit is die woord wat ek sien gebruik word in Grieks is theorie, dieselfde woord wat gebruik word theorie. So, sy begin waarneem, sy begin proefondervindelik ervaar dat Jesus 'n profeet is. Dis wat sy eintlik sê. Ek begin ervaar, die hoor dat jy 'n profeet is. En dan kom sy weer met 'n troosvraag. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid. En tog sê julle die plek waarom mense God moet aanbid is in Jerusalem. Jy kom self een te staan. Sy sê, okay meneer, kom sê vir my nou. Wie die ware godsdienst? Ons, die Samaritane, of julle die Jode? Is Jerusalem of is Jerusalem die regte plek aan? Ons voorvaders was altyd hier onder. Ons, wie's reg? Wie's verkeerd? Wat kom van Jesus? Hy antwoord, hy sê vir haar, glo my mevrou, maar kom 'n tyd van die Here die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal doen. Wat doen hy? So nou verder is nie sy volledige antwoord. Wat hy doen is, hy probeer nie so argumenteer oor die meriete van elke godsdienst of watter godsdienst opvang is dat die beste godsdienst opvang. Wat sê hy vir haar? Daar kom 'n dag dat daai verskille in aanbidding opgeef. So vertel hy sê, laat sien die oorstryding, want een van die dae is nie gaan opgeef word. Hy lees verder. Maar goed, dan moet ek ook sê, hy doen dit op so 'n manier sonder om godsdienste te relativeer. Soos baie moderne teoloë en liberale teoloë. Hy sê nie, ag ja, dis okay, alle paaie lei na Rome toe, ons almal aanbid eintlik maar dieselfde God. Wat hy sê wel, hierdie verskille gaan opgeef word, maar hy sê ook by, julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons, Jode, weet wat ons aanbid. Want die verlosser kom uit die Jode. En hy praat van homself. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juist hê dat die mense wat aan hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees. En die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. So Jesus sê, daar kom 'n tyd, waar dit nie meer belangrik is die tempel in Jerusalem of die tempel in Samaria. Daai verskille gaan opgeheef word. Almal wat kinders van God is, gaan God aanbid in gees en waarheid. En dit beteken Jesus se gees waarvan ons praat. Jesus het gesê waar 2 of 3 mense by mekaar is in my naam, daar is ek. So weer eens kom Jesus, die vrou met 'n twisvraag, 'n strydvraag. En eintlik is nie dat Jesus die vraag sy stap nie, maar hy plaas dit in die regte konteks. Hy sê, daar is godsdienstverskille, heeltemal korrek, maar moet daartoe gaan. Want daar kom 'n tyd en dit is nou, dat daai verskille opgeheef gaan word. Dat ons nie meer by 'n spesifieke tempel gaan aanbid. So moet jy jouself daarmee besig hou. En nou lyk dit vir my of die eerste keer of die vrou nou kom by 'n punt waar haar kentering plaas. Dat daar genoeg begin verander. Sy sê,
Die vrou het van gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Jy onthou dat in die Ou Testament toe die volk baie dors geraak het, wat moes Moses doen? Hy moes die rots slaan met sy staf, en toe kom daar stroombaar water uit. Daar is amper vir my 'n parallel hier. Wat Jesus doen met sy sagsinnige en sy nie konfronterende en nie veroordelende woorde, is dit asof hy die vrou, net soos hy die staf in die rots getref het, tref hy die vrou in haar hart met sy woorde. En gaandeweg begin sy daar self voel hoe daar lewende water begin optrek. Sy begin, haar gemoed begin verander. Jesus is besig om haar gemoed te transformeer. Hierdie hardheid, hierdie verhardheid, hierdie innerlike verhardheid wat sy gehad het, die wat uitkom in die bekleidigheid en twistvrae te stel, begin sagter en sagter. Dit is asof haar harde hart begin vermoorde. So Jesus sê vir haar, as sy sê vir Jesus, want vir die eerste keer begin sy praat, sy vra nie 'n strydvraag. Die eerste keer maak sy stel, sy sê, ek glo dat daar die Messias is. Nou kom sê sy, want sy begin 'n vermoede kry. Hierdie man is meer as net 'n Joodse man. Is hy nie dalk die Messias nie? En hoor wat sê Jesus dan vir haar. Dit is ek wat met jou praat. Hy sê, ek is die Messias, dit is ek wat met jou praat. En ongelooflik is in die Grieks, wat ons vertaal, dit is ek. In die Grieks staan daar, ego ei. Ek is. Wat is ek is? Die heilige godsnaam van die Ou Testament. Die manier waarop God homself aan ons maak. Ek is. So op 'n versleierde manier, maar tog 'n baie duidelike manier, maak Jesus homself aan die vrou bekend as God self, die Messias. Ek gaan die volgende stukkie oorslaan, die Samaritane glo in Jesus, wat nou gebeur is, die disippels kom terug, en as Jesus hulle was verbaas dat hy met die vrou praat. Want dis totaal ongehoor, dat jy met die vrou praat. Hulle was baie verbaas om te sien Jesus in gesprek. Goed, en dan, dis pragtig, die vrou, wat ek net van die stukkie vir julle lees, die vrou het, waar is dit gedeelte? Sy het haar kruik. Die vrou het toe haar waterkruik net daar laat staan, en na die dorp toe gegaan en vir die mense gesê, kom kyk, hier is 'n man wat my alles vertel het wat ek gedoen. Is hy nie miskien die Christus nie? Ons het die vorige keer gepreek, vertel van Bartimeus, dat sy klere nie al vergeet, klere opgespring het en na Jesus toe gaan. Dat sy vervaardheid en sy vreugde dat Jesus ontmoet. Dis dieselfde. Die vrou vergeet al water. Dis waarom sy na die put toe gegaan, om te gaan water skep. Maar sy is so oorstel, sy is so onder die indruk van Jesus met haar gepraat het. Sy vlieg net al, sy vergeet haar water kry in sy hart. En dis natuurlijk so ongelooflik. Die vrou wat die verstootlik is, die een wat uitgewerk is, word nou die gestuurde, die sender, wat na die dorpenaars toe gaan, en hulle in aanraking bring met Jesus, vertel van Jesus. Die ongelooflike is ook nog verder, sy sê, hier is 'n man wat my alles vertel het, wat ek al gedoen het. Met andere woorde, Jesus weet alles van haar. Hy weet alles wat sy al gedoen het. Wat impliseer sy nog? Wat eintlik daar bygeskryf staan? Kyk, hier is 'n man wat my alles vertel wat ek gedoen het, en nog steeds met my in 'n liefdevolle, nie veroordelende manier. Hy het met respek hanteer, hy het my hanteer soos 'n mens, hy het my menswees raak gesien, hy het my nie veroordeel nie, hy was nie direk met my nie, al weet hy alles van my. Dink jy bietjie by jouself. Sê net maar daar is iemand wat alles weet wat jy al gedoen het. Sê net maar daar is iemand wat alles weet wat jy al gedoen het. Tot jy gedink het niemand weet of niemand weet. Ek gaan dood as iemand dit niet weet. Hierdie vrou weet, instinctief, deur Jesus se woorde haar hart sag maak. Hierdie man weet alles van my af. Hy weet alles wat God het vir hy gesê. En nogtans gedaan. Ongelooflik. Dit is haar getuienis.
aan die dorpenaars. En daarom sê ek ook, die Griekse woord wat ons kan gebruik is martyres, wat die woord is vir die vroegste getuie vir Jesus. Wat oor Jesus getuig. Goed. Wat dan gebeur is, as jy sê dit met die oorslaan, nou kom al die dorpenaars, want sy het hulle opgeroep. She summoned them. Nou kom hulle almal aangestap in die kruit, na die put. En dis waar Jesus beeldspraak gebruik, dan praat ons van die lande wat ryp is vir koes. Hoe lyk 'n koringland wat ryp is vir koes? Geel, bruin, goud. Want hy sien mense in hulle vaal kleur, so by die klere van daai tyd, die kledingstuk is so baie vaal bruin. En dan sê hy, daai mense wat nie aangeloop het met hulle klere, lyk soos koring wat ryp is vir koes. En dan sê hy, die man is ryp vir koes. En lees ek verder. Baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof in Jesus gekom op grond van die woorde van die vrou wat getuig het, hy het my alles vertel wat ek gedoen het. En nou, die ongelooflike, toe die Samaritane by hom kom, het hulle by hom daarop aangedring om by hulle te bly. Hy het 2 dae daar gebly. Nog baie meer van hulle tot geloof in hom gekom, op grond van wat hy gesê het, en hulle het vir die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy vertel het nie, want ons het self na hom geluister, en ons weet, dat hy waarlik verlosser van die wêreld is. Dit, Jesus het begin deur hierdie vrou te transformeer, maar innerlik het hy verander, en haar op die eind, hy weet dan op die eind oor vir homself, die wins hy oorwin haar, hy oorwin haar vooroordele, hy oorwin haar vyandskap, maar die twisgierigheid, hy wen haar vir homself. Maar op die einde daar dieselfde ding gebeur op die hele Samaritaanse dorp. Nou dit is baie betekenisvol, want ons lees bijvoorbeeld in Lukas, onthou, Samaritane ook niks met Jode te doen gaan. Omdat die Jode hulle so sleg behandeld het, moet ook niks met Jode te doen. Ons lees bijvoorbeeld in Lukas 9, dat die Samaritaanse dorp van Jesus afgewys het. Ons lees hierso, hulle het vertrek en in die dorp van die Samaritane gekom, dus die disciples, om daar vir hom verblyf te neem vir Jesus. So vir hom en dan vir die disciples self. En as die Samaritane vir hom naast pad, dus tegen die pad. Die inwoners wou hom nie ontvang, omdat hy op pad na Jerusalem was, so dat hy homself daar nie geïdentificeerd sou word. Hy is op pad Jerusalem toe, so hy sê vir ons nie daar. Dit is die gewone manier wat die Samaritaanse dorp sou omgaan met die Jood. En hier lees ons die Samaritane om dring by hom aan, om by hulle te bly, natuurlijk ook sy 12 disciples. En dan bly hulle 2 nagte daar. Dit is totaal ongelooflik. Jesus, 13 Joodse mans, kry verblyf en gaan woon by verskillende Samaritaanse gesinne. Word gasvry ontvang, eet saam. Wat ons hier so het, is eintlik 'n transformering nie van mense die deel nie, maar die hele gemeenskap word getransformeer. Wat bedoel daar? Toe Jesus Samaria binne gegaan het hy nie net 'n geografiese grens oorgesteek. Maar hy het ook die skeiding oorgesteek wat daar is tussen Jood en Samaritaan, en tussen bevolkingsgroepe. Hy het die skeiding oorgesteek wat daar was tussen man en vrou. Hy het ook die skeiding oorgesteek wat daar is tussen verskillende godsdienstverskillings. Ons kan eintlik sê, soos wat 'n stroom water oorstroom, nie grense oorskry, dat die eind alles onder die lavende water laat lê. So gaan Jesus onder die vrou en met sy eie disciples. Want wat gebeur is, volksvreemde mense bly saam, Jode en Samaritane, hulle eet saam, hulle het saam gemeenskap. Hier gebeur, hierdie 2 dae wat 13 Jode in 'n Samaritaanse dorp tuis gaan, daar verwelkom word. Dis een van die grootste vergestaltings van Christus se kerk. Van die koninkryk van God. Christus se kerk is die een plek waar verskille tussen gender en geslagte en volke en bevolkingsgroepe en godsdienstbeskouings waar dit weg. Dit is presies wat gebeur in die gemeenskap.
Jood en Samaritaan bly in vrede saam. So om op te som, dit is wat Jesus kom doen. Hy het in die eerste plek 'n afspraak gehad met die vrou. Maar hy het ook deur die vrou word die middel, waar deur 'n hele dorp Samaritaan tot 'n bekering kom. Nou wil ek net tenslotte 'n paar interessante dinge nog meer deel. Jesus kom dan op die eind in Jerusalem aan, tydens die doofwitfees. En dan sê hy, tydens die doofwitfees, aan die einde, op die laaste dag, ek lees in Johannes 7, vers 37, op die laaste dag, die groot dag van die witfees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, hy staan in die openbaar, dis nie op julle nie, roep uit. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Sy gesprek wat hy met die Samaritaanse vrou gehad het nou 'n stuk prediking gehad, 'n stuk verkondig. Dit wat 'n persoonlike 1-tot-1 proses was, word nou gerig op alle mense. Jesus sê, en die rol is nog omgeruim. Hy is nie meer die een wat die water vra nie, die putwater vra nie, maar hy is die een wat die lewende water gee. Strome lewende water sal uit my binneste vloei. Amen. Ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons weer in besef kan kom dat U die ware seun van God is, ook volledige mens was, dat U dors word, dat U moeg was, dat U voetelik storig word. En dat U self ook so die minste gemaak het, dat U self afhanklik gestel het van daardie Samaritaanse vrou, dat U vir haar water vra. U het daardeur vir haar gesê, jy kan oor my beskik. Ek is van jou afhanklik. Here, as ons dan, as U dan so kon wees, so die minste kon wees, en op so sagmoedige manier met 'n vrou kon omgaan, help ons ook om so met mekaar om te gaan. Sagsinnigheid en sagmoedigheid. En Here, ons vra U op Here Jesus dat U vir ons van daardie lewende water sal gee. Maar van ons, as ons dit gedrink het, nooit weer sal ons kry. Amen. Enkel opmerkings voor ek afsluit met iets nog. Enige vrae, kommentaar, ons is baie goed. Goed, ek gaan vir jou net, ek het ons begin vanoggend met Efesiërs, 'n stukkie uit Efesiërs. Daar is net so 'n pragtige gedeelte wat eintlik van toepassing is op wat vandag gebeur het, as ons 'n stukkie lees van Efesiërs 2, vers 11 tot 15. Dit is as het ware, asof Paulus daardie gebeure, daardie dag in Samaria, in gedagte het, en ook die versoening daar tussen volksvreemde elemente plaasgevind, of hy dit in gedagte het. Hy sê, vanaf vers 11, Efesiërs 2, hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte was julle heidene, en julle is onbesnedenis genoem, deur die wat hulle self die besnedenis doen. Alles die besnede is net mense daar in die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God geleef het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak. Deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek, wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. So Jesus kom. Hy het die skeidings om afbreek tussen mense, geslagte, volke en godsdienste. Soos water wat 'n wal wegspoel, so die Jesus die skeidings om weg. En dan die laaste ding, ek wil graag met julle gedig deel. So ek die preek begin uitwerk, toe onthou ek 'n gedig van Sheila Cousins, wat my destyds al diep aangegryp het. Jy weet, Sheila Cousins, een van ons beste Afrikaanse digters, sy het ernstige dwang op
doen in 'n, dit is huishoudelike ongeluk gewees in Spanje. En sy was altyd dood gewees en sy het van haar vingers verloor en alles. Sy het ongelooflike ernstige brand gedoen. Ek hoop jy weet, dit is die ergste vorm van trauma, van fisieke trauma, dus brand aan die So sy het geweldig swaar gehad. En in daardie tyd, of toe sy nou nadink aan daardie tyd, dus skryf sy 'n gedig. Opskrif is Christ of the Burnt Man. En dit ook herinner aan die manier soos wat Jesus die Samaritaanse vrou gewen het vir homself. Hoor wat sê Sheila Karges met sy spreek van Jesus. Jy sal my ook al meer hê. Glimlaggende, skertsoog, blink oog Christus, wat my vervaarde jare op jou afstand gade geslaan. Jy het jou hande nie toe uitgesteek, toe ek jou sengende wonde aan my lyf ontvang het, maar vel jou kruis geteken oor my, in hand en rond en hoof, en deur die beswyming, onderdrukkende bloedplasma en soutwatersakke, omskyn voor my, met net die trekking van 'n glimlag van uiterste pyn om die mond te kom. Jou oë blink van 'n verskriklike antwoord. En ek begryp, jy het my geteken vir die avontuur van jou. Ek wat vuur bemin en altyd waaghalsig was. O, wat is die brand in brein en hart, wat brandende brand, as die vlam aan die lyf, en wat gaan gloei in klip en sand, onder my eenvoetige spinnende begrip, agter jou sagsinnigheid aan. Nee, iets heerlikes. As jy eintlik omdraai, met oë wit en stik en ver, en skouers gemantel met 'n verwoede en stormende son, o my kosmiese Christus, 33 jaar vertoesel in die klein en donker vlees, wat jy in een nag oopgevlek het, om jou vir my te bevry, opdat ek jou raak sien, raak weet, raak het, en nog wag jy dit moet sê, heel uit moet sê, gryp my hand aan, amper sonder vingers verdoen, kundige dinge. Gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Ons bid nou, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die teenwoordigheid van die Heilige Gees, ons almal sal wees en bly. Amen. Kollekte, ekskuus, ek het heeltemal vergeet daarvan. Kan ons nou kollekte, en as ons skielik weer kollekte ook, baie naam. Die daarna hou ons voor. Ek kan nog first.